Een van die lekkerste goed wat ek in my oorle skoonma se huis geleer eet het, moet sekerlik 'n curry afhaal wees. Jy's of mal daaroor of jy haat dit. Nou indien jy een van die ouens is wat lief is daarvoor, maar jy het hom nog nooit self gemaak nie, kom ek vertel gou vinnig vir jou hoe eenvoudig dit eintlik is. 'n Curry afhaal is eintlik vrek naby aan 'n bobotie. Behalwe jy gebruik nie maalvleis nie, jy sit ook nie suurlemoenblare in nie en jy sit 'n klein bietjie meer curry in. En jy maak hom ook in 'n stoompot en jy bak hom nie in die oond nie. Nou die bestanddele is 'n lekker skoon curry afval. As jy in die Kaap bly, dan gaan koop jy dit by die vleiswinkel in Brackenfell. Jy het nodig geel curry, 'n medium sterkte, borrie, uie, knoffel, paar naaltjies en 'n bietjie suiker, bietjie asyn vir die soetsuur, suurigheid wat jy moet bysit en 'n paar uie. Nou die uie kap jy fyn, braai dit in 'n stoompot saam met die garlic wat ook fyn gekap is uiteraard. As die spulletjie deurskynend raak, begin jy jou droë poeiers bygooi, klompie lepels curry, afhangend van hoe sterk jy hom wil hê. Met 'n groot afval gooi ek gewoonlik so 5 lepels, teelepels van die medium curry poeier in. En dan so 2 of 3 teelepels borrie. Braai die goeders net vir 'n paar sekondes, gooi 'n bietjie water by en voeg dan jou afval by en stoom hom vir so 45 minute in die stoompot. Dan laat koel jy die besigheid af, maak oop, sit klein aardappeltjies by, stoom vir nog so 15 minute. In die tussentyd maak jy 'n bietjie basmatiese rys gaar en sien daar, jy het 'n dis wat geskik is vir 'n koning. Tot later, cheers.